Goeiemôre hierso van NAMPO Parkie AgriMag span kuier hierso by Quantum Spuite. Quantum Spuite is hulle langstaande kliënt by ons. Al hulle produkte is ook sienbaar op ons webtuiste, maar hulle is al 22 jaar in die bedryf. Nou Rico, vertel nou vir ons bietjie meer. Julle is markleiers en julle spesialiseer in spuite en natuurlik in vuurvegters. Yes, ja, welkom hierso by ons. Dankie man, is lekker. Ja, Quantum is gestig, het aanvanklik sy deure oopgemaak in die jaar 2000. Ja. En ja, ons is nou 22 jaar oud. 22 jaar is. Ja, ons spesialiseer hoofsaaklik in spuite. Ja. OK, dit is jou sleepspuite, jou 3-punt-spuite, planterstelsels en dan ook ons firefighters. Ja, ek kan amper nie dink dat jy enigstens 'n stuk grond het sonder 'n vuurvegter nie. Ek meen, jy loop so groot risiko in Suid-Afrika met brande. Wat so groot liter sisteme het julle hierso? Ja, veral hierdie jaar is dit baie belangrik om jou firefighter sisteme reg te hê. Ja. Ja, wat ons maak, wat ons hierso het, is die 600 liter firefighter. Ja. Met jou 30 liter per minuut pomp. Ja. Ja, en ons maak hulle verskillend. Ons het single reels, double reels. Ja, en dan dus ook die 1000 liters wat ons maak. Dis reg, daai 1000 liters werk baie lekker. Ons het al heelwat video's van hulle ook gesien. Dit is 'n goeie en sterk stelsel wat lekker spuit. Jy kan hom gemaklik sommer agter op die cruiser ook laai. Ja, en hy gaan nie worry as hy 'n val of 2 kry nie. Hy's sterk gebou. Hy lyk vir my baie sterk. En die spuite, hoeveel meter spuite, wat maak julle? Ja, hier op NAMPO het ons nou hierdie groot. Dis die 8000 liter, nê? Nee, hierdie ene is 3000 liter. 3000 liter, ja, okay. Sleepspuit, ja. 24 meter boom. 24 meter boom, okay. Ja, so dis een van ons mooi groot spuite wat ons hier het van jaar. En dan het ons ook 3-punt spuite. Ja. Hier tentoonstelling. Ja, en 'n klomp ander goed. Pompe, rugsakspuite. Ja, 'n klomp dingetjies wat ons saamgebring het om te wys. Ek kan sien, is 'n lekker besige dag. Sê gou vir my, waar kan die kykers en die mense wat by NAMPO is vir julle kom kyk? Waar kan hulle sien? Wat is julle staanplaasnommer? Ja, ons is hier op NAMPO staanplaas C29E. C29E, ja. Ja, kom besoek ons gerus, ja, en kom kyk wat bied ons. Sê, man, dis lekker. Ons gaan nog 'n bietjie rond staan en kuier. Meer van julle hoor. Vreeslik dankie. Sterkte met die skou. Dankie baie. Sê.